Saalpretorius en ek is die kaptein van die eerste rugbyspan. Sjoe, hoe was julle seisoen? Het julle enige toernooie aan deelgeneem? Ja, ons het aan 'n paar toernooie deelgeneem. Soos die Tannie Sloops by die skool. Boer en Lampe toernooi in die begin van die jaar en as ook die K2 by Oudtshoorn. Die seisoen, dit was nie een van ons sterkste seisoene gewees nie. Ons het 'n bietjie gaan sukkel in beserings en goeders. Maar ons is reg en vooral van die skoolers gaan ons alles gegaan. En wat is jou filosofie as kaptein? Ek dink die groot ding is maar, jy moet lead by example, soos Engels sê. En as ook, jy moet die mense teen alle tyd hulle koppe opbou en hulle motiveer om teen alle tyd hulle beste te gee. En wat verwag jy van Tygerberg? Ek verwag hulle gaan met alles kom. Ons het laas jaar 58-0 gewend by hulle. So hulle gaan letterlik hulle alles kom gee om te kom bewys hulle is beter as ons, maar dit gaan nie gebeur nie. En het jy 'n boodskap vir jou span? Ja, hulle moet net hulle beste gee, vooral vir die matriekse jaar. Dis ons laaste jaar, dis 'n interskole by ons huis. En hierso, dis, ons gaan nie verloor nie, so ons moet net ons beste gee. Ons is baie sterkte. Dankie.